Verloren Vlei, een van die grootste natuurlike vleilande wat aan die suidelike Afrikaanse kus aangetref word. Dis een van net 'n paar varswater kusmere. Verloren Vlei is 'n toevlugsoord vir meer as 189 voëlspesies wat of hier tuis gaan of dit as hulle eindbestemming gebruik nadat hulle halfpad om die wêreld gevlieg het. Daarsonder sou baie nie hierdie tog oorleef nie. 'N mens kan dikwels tot 4000 voëls op 'n slag hier teekom. Die hoogste syfer wat ooit hier aangeteken is, was na aan 12000. Verloren Vlei is 25 km suid van Lambertsbaai geleë, waar dit by Elandsbaai in die see invloei. Dit is ook 'n riviermond waar die eb en vloei van seewater met varswater meng om 'n ryk, ingewikkelde en delikate ekostelsel te vorm. En tog, alhoewel dit een van die belangrikste riviermondstelsels in Suid-Afrika is, het dit geen wetlike bewaringsstatus nie en is geen amptelike bestuur daarvoor in plek nie. Dit is waarom een van die wêreld se grootste bewaringsnetwerke ingetree het en Verloren Vlei onder vlerk geneem het. There's actually 122 partners in different countries all over the world that make up the BirdLife International partnership. And so BirdLife International looked around the world and saw that there was a gap where birds and other biodiversity weren't being given a name or recognized. And so from that, the important bird and biodiversity area program was designed. We target the whole range of species, and so we target a whole range of threats, and we do that through habitat protection. BirdLife International se belangrike voëlgebiede program of IBA is in 1985 in Europa begin. Voëls is uiters belangrike aanwyserspesies, want ons weet dat as hulle getalle begin afneem, daar ernstig fout met die hele stelsel is. Deur voëls te red, red 'n mens die stelsel as 'n geheel. Dit was 'n reuse taak om omgewings reg oor die wêreld te identifiseer wat noodsaaklik vir die oorlewing van voëls en hulle habitatte is. Meer as 12000 terreine is geïdentifiseer. Dit dek meer as 200 lande wat oor meer as 26 miljoen vierkante kilometer strek. In Suid-Afrika bestuur BirdLife South Africa meer as 112 IBAs en baie van hierdie gebiede, soos Verloren Vlei, val buite enige amptelik bewaarde gebied. Less than 40% of our IBAs are formally protected, such as a national park or a nature reserve. So a lot of our work is going into actually trying to get these sites protected. Now that can take 2 to 3 years of project design and fundraising. You're then looking at anything upwards from 5, maybe even up to 10 years to get a site formally protected under legislation. It's a big investment from conservation NGOs to make it happen. By Verloren Vlei val hierdie reuse taak op Samantha Schroeder se skouers, BirdLife South Africa se Verloren Vlei projekbestuurder. Haar grootste uitdaging hier is om die grondeienaars se houdings te verander. Meeste van die grond rondom Verloren Vlei is in privaat besit. Alles met direkte toegang tot Verloren Vlei se water. 'N Groot aantal van die grondeienaars is al vir baie generasies hier. Sommige glo dat die water hier eintlik maar aan hulle behoort en dat hulle daarmee kan doen wat hulle ook al wil. Die beste metode is om te kyk na alles wat die vlei vir die mense gee, en wat hulle baie keer nie verstaan nie is die filtrasiestelsels van vleie, van water skoon maak, dat hulle daai water kan gebruik vir om te drink, vir besproeiing, en vir hulle verduidelik dat sonder die vleie sal en die riete en alles wat daar tesame is om die waterstelsels vir hulle skoon te hou. Sonder dit sal daar nie groente wees nie, daar sal nie koring wees nie, daar sal nie aardappels wees nie. Daar was onlangs 'n strawwe droogte hier, waarna daar amper geen meer water in die vlei oor was nie. Die bietjie wat in die riviere oor was, is deur boere opgeslurp. Dit is aardappelwêreld, en plase al met Verloren Vlei se voedingsriviere langs neem eers wat hulle nodig het en laat die oorskiet dan in die vlei insypel. Sam se uitdaging is om grondeienaars te oortuig dat hierdie vleiland die kern van hulle langtermyn toekoms is en om deel van 'n nuwe bewaringsvennootskap te word wat 'n openbare bewaararea netwerk genoem word.
Ons het begin met 'n baie lae bewaringsopsie van 'n bewaria, maklik om te bestuur, maklik vir die grondeienaars omdat hulle so 'n groot groep is. En die grondeienaars wat belangstel om regtig te gaan daarvoor, voor kyk ons na 'n bietjie hoër op in die skaal. Samantha het 'n reuse gebied om te dek. Daar is meer as 21 boere in verloren vlei wat besoek moet word. In die boonste opvangsgebied in die Moetonshoekberge is daar omtrent 11. Dis werklik 'n uitdaging om ou gevestigde gewoontes te verander. Party daar is ek maar, ja, voel ons maar op ons eie hierso en ons hardloop heeltyd op die rand en die ouens stel nie belang nie. Maar ons begin dit een persoon op 'n slag wen. Die tipe modelle vat baie tyd. Jy moet aanhou en deurdring om hulle te kry, om hulle te ooreed om te verander. Jacobus Smit het geen oortuiging nodig nie. Hy het nie net aanvaar dat hy bewaring in sy besigheid behoort te integreer nie, maar hy het ook 'n dryfkrag geword om ander boere aan te vuur om dit saam met hom te doen. En saam beplan hulle om 8000 hektaar as 'n openbare bewaararea netwerk te verklaar. Ons gebruik hulpbronne. Ons gebruik byvoorbeeld 60% van hierdie land se water. Daar is min water. As jy nie volhoubaar kan produseer nie, dan gaan jy jouself uit besigheid uithaal. En dis eintlik hoekom ek by hierdie goed betrokke raak, om volhoubaar of in die toekoms te kan boer, om kos te produseer vir my eie gesondheid. Nou as jy dit kan doen en die omgewing ook nog beskerm, dan is dit mos nou 'n win-win. Jacobus se familie boer al vir meer as 300 jaar hier. Sy plaas is aan die voet van die Piketbergreeks geleë. Hy boer met skape en voorsien plaaslike markte van tafeldruiwe. Hulle het in 2000 as 'n bewaria begin, maar Jacobus het 'n meer permanente oplossing gesoek wat baie duur bureaukratiese omslagtigheid gekos het en net te veel was om aan te pak. Dus het daar vir amper 10 jaar nie veel gebeur nie. Toe kom BirdLife nou en ons sê, nee, maar luister, ons gaan die hele projek finansier. So tot op hede het dit van hierdie een van hierdie gronde is nog nie 'n sent gekos nie. BirdLife South Africa neem die reuse taak om die bergpapierwerk te hanteer oor. Hulle betaal ook die regskoste om hierdie omgewing as die Moetonshoek bewaararea te verklaar. 'n Regstatus wat deel van huidige en toekomstige grondeienaars se eiendomsbewys word. Ja, ek is baie opgewonde nou oor, want ons het maar iets hier probeer doen, ons gedink ons doen dit maar vir ons en vir ons omgewing. Maar ewe skielik is daar nou hele wêreld daar buite van mense wat nou betrokke wil raak, wat entoesiasties is wat oor ons doen, wat kom kyk wat ons doen. En ek dink dis wonderlik, want hoe meer mense betrokke raak, dan kan ek ook so 'n bietjie back off, want dis taf. Dat ek ten minste partners wat daarom help, kyk dat dinge regloop. En ek dink almal van ons het dit nodig, ongeag wat die beroep hier is. Alhoewel Jacobus ver van verloren vlei self af is, is 'n nuwe openbare bewaararea netwerk 'n groot stap vorentoe om die oorlewing van die hele stelsel te verseker. En Samantha sê dit is al beloning wat sy nodig het. O, dis baie lekker. Dis vreeslik lekker. Dit so lekker warm gevoel binne in 'n mens om te kan sê ons maak 'n verskil. Ons kry die ouens om buite die boks te dink en om bewaring binne in 'n besigheid in te bring. En dit is 'n groot ding. Dit regtig maak 'n groot verskil. Oor die afgelope 4 jaar het BirdLife South Africa tesame met bewaringsagentskappe en nie-regeringsorganisasies met grondeienaars reg oor die land geskakel. Hulle doelwit is om ongeveer 120 000 hektaar in 5 van die belangrikste voëlgebiede wat prioriteit is, insluitende verloren vlei, as bewaarde omgewings te laat verklaar. So even though we've got multilateral environmental commitments, unfortunately because governments are so stressed and hamstrung for resources, they are turning to NGOs to implement more conservation action. And I think it's becoming almost the age of the NGO and the community in partnership getting conservation done. Een van hulle grootste ondersteuners wat onvermoeid vir die bewaring van verloren vlei werk is plaaslike inwoner Felicity Strange. Die Verloren Vlei Riviermond Bestuursforum, 'n komitee van al die geïnteresseerde plaaslike aandeelhouers, is in 2009 gestig.
Felicity bestuur hierdie forum al vir die afgelope 8 jaar. We lack respect for water and the soil and the natural environment to an extraordinary level. It's almost like it's a playground and we can do what we like and we can make roads where we like and push soil out into the vlei where we like and catch all the fish and it'll be fine. So almost like a bunch of really badly behaved children, and yet we do know better and we should behave better. Hierdie boer is deur plaaslike bewakers van die omgewing uitgevang terwyl hy besig was om grootskaalse grondwerke in die vleiland te doen. 'N Aktiwiteit wat heeltemal onwettig is. Hy staar nou vervolging in die gesig. People are being encouraged to do the right thing in a polite way. The time will eventually come when that opportunity has passed and they will get stomped upon. So we have to start thinking about what we're doing. We know when what we're doing incorrectly, and yet we don't seem to be able to change because the big driver is material wealth. I find it a kind of contradiction because for me, the estuary is a life support system, and if it goes, we'll go. Riviermondings is al vir duisende jare 'n trekpleister vir menslike nedersettings, maar hulle kan nie meer die meedoenlose eise van ons toenemende getalle onderhou nie. Deur 'n wêreldwye netwerk van bewaarareas vir voëls te skep, beskerm ons hulle natuurlike omgewings en verseker uiteindelik ook ons eie toekoms en welstand.